Ai. Ek sit hier vanoggend en ek wonder of ek hierdie video moet maak. Dis die tweede opname. En ek gaan nou maak en sal besluit of ek kom post of nie, maar my vraag is: hoe desperaat was jy al voor God in gebed, weet, hoe desperaat was jy al? Ek het onlangs gebid en ek was so desperaat voor die Here dat, weet, dat hy net hierdie pyn uit my hart uit sal wegvat, hierdie hartseer vir my sal wegvat, hierdie liefde wat ek ervaar vir iemand sal wegvat, dat ek op my bors geslaan het en onwetende my sternum gekraak het. En daarna het ek aanvanklik nie dit besef nie. Ek het gedink, weet, die dag daarna en die volgende dag daarna was my bors baie seer en ek het gedink dalk het ek dit geovercook in die gym met borsoefeninge en 'n pec dalk 'n bietjie seer gemaak of my pecs seer gemaak. En dis eers later wat ek besef en ja, dis toe nou nie dit nie. Maar daarna het 'n vriend van my vir my 'n woord gegee waar die Here gesê het ek moet in die berg gaan en 'n altaar bou en al my issues daarin sit. Weet, ons het dit altyd gedoen toe ons nog jonger was as in Christ in die Here, jy weet. Jou goedjies neergeskryf op 'n briefie of wat ook al en in 'n koevertjie gesit of in 'n boksie gesit en met die Here se voete gaan sit en dit daar gelos. Baie keer in 'n gat begrawe of wat ook al jy gevoel het die Here wil hê jy moet doen, en hierdie keer het die Here gesê ek moet met 'n klipaltaar gaan bou en ek het en binne in hierdie altaar het ek dan nou klomp kleiner klippe gesit wat ek opgeskryf het en ek het die altaar gebou met groot klippe en die optel en dra van hierdie groot rotsagtige tipe klippe het elke keer, weet, op hierdie besering gaan rus op my bors, soos wat 'n ou nou die klip optel en vashou. En that sort of sealed the deal. Die kraak is klaarblyklik nou 'n breek en dis geweldig seer. Dis ongelooflik pynlik. Ek sukkel om asem te haal, kan skaars beweeg. Ek ry nou vandag ver met die kar en dis 'n fout geweest. Ek is veronderstel om op my rug te lê. Maar my vraag is, met hoe desperaat kan 'n mens uitroep na die Here toe? En wanneer hoor die Here? En ek besef net, weet, dit gaan nie oor jou desperaat. Ek dink die Here weet en die Here ken ons so goed dat jy nie nodig het om jou sternum af te slaan, jou borsbeen stukkend te slaan terwyl jy uitroep vir verligting of vir hierdie gevoel om weg te gaan nie, maar dat die Here ons in elk geval hoor. En ek weet nie, ek het nie 'n sentrale boodskap hiermee vanoggend nie. I'm just sharing my thoughts. En ek dink net so by myself dat dit sou minder pynlik gewees het as ek dalk nie so oorreageer het in my vlees, in my uitroep nie. Net rustiger gewees het voor die Here en die Here sou die gebed dieselfde aangehoor het as wat hy het, en ek praat nou te lank. Maar my vraag is: hoe desperaat het jy al uitgeroep na ons God en ons Here Jesus om 'n situasie vir jou te verander? En soms dan, weet ek, dan kom daai weer daai baie bekende deel van Paulus op wat sê, waar Paulus na die Here toe gegaan het met die doring in sy vlees en die Here sê vir hom, "My genade is vir jou genoeg," en dan raak ek bang. Dat jy hierdie seer moet dra. Want die Here se genade is vir jou genoeg.